Hi daar, baie welkom by ons aanlyn diens. My naam is Andre Donaldson en ek is die gemeenteleier hier by Nuwe Lewe Gesinskerk. Dis vir my 'n groot voorreg om jou te kan groet in die groot en heilige naam van Jesus Christus, die naam bo elke naam. Baie dankie dat jy vandag die keuse gemaak het om hier ingeskakel te wees. Ek weet daar is soveel opsies op die internet, maar jy het vandag die keuse gemaak om hier te wees en daarvoor wil ek vir jou sê baie dankie. My gebed is eenvoudig, mag die Here jou ontmoet op daai spesifieke plek waar net hy kan ontmoet en mag jy soveel seën uit vanmôre se boodskap ontvang. Mag jy die boodskap geniet en mag jy dit deel met jou vriende waar ook al jy gaan. Geniet dit. Nou vanmôre gaan ek so 'n bietjie met al die paas en al die manne gesels in die gebou. Ek het Moedersdag het ek so 'n bietjie met al die vrouens gesels. So vanoggend wil ek direk met al die paas en die mans hier teenwoordig praat. Vadersdag is 'n dag wat verskillende emosies by verskillende mense losmaak. Vir sommige is dit 'n dag van dankbaarheid. Dag van dankbaarheid. Hulle dink aan 'n pa wat daar was. 'n Pa wat gehelp het met huiswerk, 'n pa wat saam vis gevang het. 'n Pa wat langs die sportveld gestaan het, 'n pa wat saam gebid het, 'n pa wat hulle geleer het hoe om die lewe aan te pak. En vir ander is dit 'n moeilike dag. Vir ander is dit 'n moeilike dag. Sommige mis hulle paas vandag. Sommige dra die pyn van 'n afwesige pa, dalk nie fisies nie, maar emosioneel. Sommige het dalk groot geword met die verlange na 'n pa se goedkeuring wat nooit gekom het nie. Maar vandag wil ek met elke liewe man praat. Met elke biologiese pa, met elke stiefpa, met elke oupa, met 'n mentor, geestelike pa, met elke man wat God gebruik om in iemand anders se lewe te belê, want die waarheid is eenvoudig vanmôre, jy het invloed. En waarskynlik baie meer invloed as wat jy ooit sal besef. Jy mag dalk dink jou kinders luister nie vir jou nie. Weet, my kinders luister amper nooit vir my nie. Jy mag dalk voel, hulle neem jou as vanselfsprekend. Jy mag dalk wonder of jou gebede, jou raad en jou voorbeeld enigstens sin maak of saak maak. Maar vanoggend wil ek vir jou sê, pa, man, jou invloed is groter as wat jy ooit sal dink. Wanneer Jesus in Lukas 15 die bekende verhaal van die verlore seun met ons deel en met ons vertel, is ons geneig om baie gefokus te wees op die seun. Ons is geneig om gefokus te wees op sy rebellie, op sy foute, op die verkeerde besluite wat hy geneem het. Maar vandag, vir hierdie oomblik, wil ek graag fokus nie op die seun nie, maar op die pa. Op die pa. Ons kyk vir die oomblik na die pa, want die ware held van die verhaal is nie die verlore seun nie, die ware held is die pa. En deur sy optrede leer ons iets oor die geweldige invloed wat 'n pa in die lewe van sy kinders het. Ons leer eerstens, 'n pa se invloed word gebou lank voor die krisisse kom. Lank voor die krisisse kom. Lukas 15 vertel hoe die jongste seun sy erfdeel gevat het, gesê het, dis nou genoeg, ek kan nie wag dat pa doodgaan nie, so ek vat my erfporsie en ek wil wegtrek, ek wil alles doen wat ek graag wil doen. En wat het gebeur? Hy het alles gemors, hy het alles verloor en op die ou end beland hy in die varkhok van die lewe. Vir die Jood was dit die laagste moontlike plek waar hy kon beland het. Maar dan lees ons hierdie merkwaardige woorde van die seun, Lukas 15 vers 17. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa. Dis die eerste woorde wat hy sê, na sy inkeer. My pa het wie weet hoeveel dagloners, en hulle het almal oorgenoeg kos, en hier vergaan ek van die honger. Van al die mense wat hy aan kan dink, van al die plekke waartoe hy kan gaan, is die eerste oomblik of die eerste ding waaraan hy kan dink is sy pa. Sy pa. Hy dink aan sy pa. Waarom? Omdat sy pa reeds vir jare invloed in sy lewe gehad het. Selfs nadat hy alles verloor het, onthou hy iets van sy pa se karakter. Hy onthou nie die vriende wat hy gehad het, wat saam met hom was nie. Hy onthou nie al die mooi oomblikke wat hy gehad het nie. Hy onthou een ding en dit is sy pa en sy pa se karakter. Hy onthou, my pa is goed, my pa sorg vir mense, my pa behandel selfs die werkers met waardigheid, my pa is 'n standvastige voorbeeld. Dit leer ons iets belangrik, dat jou invloed word nie gebou tydens krisisse nie, maar jou invloed word gebou voor die krisisse. Dit word gebou in die gesprekke rondom die etenstafel, die gebede voor slaaptyd, die woorde van bevestiging, daaglikse voorbeeld en tyd saam. Baie paas wonder, maak dit wat ek regtig doen, maak dit regtig saak? En ek wil vanmôre vir jou sê, dit doen.
Dit maak saak meer as wat jy ooit sal besef. Navorsing toon dat kinders reeds gedurende die eerste paar lewensjare baie van hulle identiteit vorm op grond van die bevestiging wat hulle van die vaderfigure ontvang. Wat 'n pa gereeld praat, wat 'n pa gereeld bevestig, word dikwels die stem wat die kind later oor homself hoor. Wanneer 'n pa sê, ek glo in jou, my seun, my dogter. Ek is trots op jou. Jy kan dit doen en ek het jou lief. Hierdie woorde dra soms vir dekades as dit nie vir altyd dra nie. Vir dekades as dit nie vir altyd dra nie. Maar die teenoorgestelde is net so waar. Daarom waarsku Paulus ons in die woord in Kolossense 3 vers 21. Hy sê, vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek dat hulle moedeloos word nie. Die woord moedeloos wat hier gebruik word, beteken letterlik om iemand se gees af te breek. God sê eenvoudig vir die paas, vir my en vir jou, moenie jou kind se gees afbreek nie. Bou dit, versterk dit, bevestig dit, elke liewe dag. Want jou teenwoordigheid is belangriker as jou perfeksie. Belangriker as jou perfeksie. Die realiteit is ons lewe in 'n wêreld wat sê, paas moet perfek wees. Paas moet perfek wees. Die perfekte voorsiener, die perfekte leier, die perfekte Christen, die perfekte pa. Maar Lukas 15 wys nie vir ons 'n perfekte pa nie. Dit wys vir ons 'n teenwoordige Vader. 'n teenwoordige Vader. 'n Vader wat omgee, 'n Vader wat liefhet, 'n Vader wat uitkyk, 'n Vader wat wag. Kinders het nie perfekte paas nodig nie. Ek sê dit weer. Kinders het nie perfekte paas nodig nie. Hulle het teenwoordige paas nodig. Teenwoordige paas. Paas wat opdaag. Paas wat luister. Paas wat belangstel. Paas wat tyd maak. Paas wat liefhet en woord en in daad. Die woord is baie duidelik vir ons hier in Deuteronomium 6 vers 6 tot 7 die boodskapvertaling. Al die woorde wat ek vandag vir jou leer, moet jy in jou hart bære en altyd daaraan dink. Jy moet ook jou kinders daarvan vertel en jy moet oral daaroor praat. Of jy nou in jou huis sit, of jy op pad is, of jy bietjie gaan lê of weer opstaan, jy moet altyd dink oor wat die Here van jou vra. God sê nie gee jou kinders net inligting nie. Deel met hulle net inligting nie. Wat hy hier vir my en vir jou probeer sê is, doen die lewe saam met jou kinders. Doen die lewe saam met jou kinders. Want ware invloed gebeur in die gewone oomblikke van die lewe. Dis waar ware invloed is. Nou volgens verskeie internasionale studies is kwaliteit tyd tussen vader en kind een van die sterkste voorspellers van emosionele gesondheid en selfvertroue by kinders. Kinders onthou nie altyd die geskenke wat jy gee nie, maar hulle onthou wanneer jy daar was. Hulle onthou die gesprekke, hulle onthou die sportwedstryde, hulle onthou die motorritte, hulle onthou die gebeure, die drukkies, die lag, die liefde. Maar ongelukkig, 'n ander realiteit wat ons ook moet besef is, die afwesigheid van 'n pa het ook invloed. Want invloed werk twee rigtings. Teenwoordigheid beïnvloed, maar afwesigheid beïnvloed ook. En volgens die State of South Africans Fathers Report woon meer as 60% van Suid-Afrikaanse kinders nie saam met hulle biologiese vaders nie. En ons sien die gevolge oral waar ons gaan. Dit beteken nie dat elke kind sonder 'n pa gaan misluk nie. Nee. Baie enkel ma's verrig wonderwerke. God se genade is groter as enige statistiek. Maar die navorsing wys steeds hoe belangrik vaderlike betrokkenheid is. Kinders met positiewe vaderbetrokkenheid toon gemiddeld hoër selfbeeld, beter akademiese prestasies, minder gedragsprobleme, minder risiko van dwelmgebruik, sterker emosionele stabiliteit. Die wêreld sê eenvoudig, paas is opsioneel. Maar God sê paas is strategies geplaas in jou kind se lewe. Psalm 127 vers 3, die boodskapvertaling sê, kinders is 'n wonderlike geskenk van die Here. Hulle kom direk uit die Here se hand. Kinders is nie bloot nog 'n verantwoordelikheid nie, hulle is 'n goddelike toevertrouing in ons lewens. En die grootste geskenk wat 'n pa kan gee is identiteit. Identiteit. Terug na Lukas 15. Wanneer die seun terugkom, kom hy met skuld. Hy kom met skaamte. Hy kom met mislukking. Hy sê in Lukas 15 vers 21, hy sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondig, ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar die vader sien iets anders.
Hy sien nie wat die seun gedoen het nie. Hy sien wie die seun is. Wie die seun is. Daarom gee hy die mantel, daarom gee hy die ring, daarom gee hy die skoene, die mantel wat sê, jy behoort my seun. Die ring sê, jy is steeds familie, jy is deel van ons. Die skoene wat sê, jy is nie 'n slaaf nie, jy is my seun. Wat 'n ongelooflike beeld. Wat 'n ongelooflike beeld. Want dit is wat goeie vaders doen. Hulle gee identiteit. Paulus sê in Efesiërs 6 vers 4, en vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaaning soos die Here dit wil. Paas help om kinders te ontdek wie hulle is, wat hulle waarde is, waar hulle behoort, wie God hulle geskep het om te wees. Een ding wat vir my uitstaan van Lukas 15, is dat die pa het nooit opgehou glo nie. Nooit opgehou glo nie. Een van die mooiste sinne seker in die Bybel, in hierdie verhaal, is Lukas 15 vers 20. Wat sê, toe hy hom nog ver sien aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Die Nuwe Lewe Vertaling sê, en toe hy nog ver weg was, het sy pa hom gesien aankom, oorweldig met liefde en deernis, het hy na sy seun toe gehardloop, hom omhels en hom gesoen. Hoe sien jy iemand wat ver is? Jy kyk uit. Jy wag. Jy bly hoop. Jy gee nie op nie. Hierdie vader het nie sy seun afgeskryf nie. Maak nie saak wat hy gedoen het nie. Hy het nie gesê, hy het sy kans gehad nie. Hy verdien wat hy kry nie. Nee, hy het bly glo, hy het bly wag, hy het bly hoop. Paas, hoor die woord van die Here vanmôre. Om hemelsnaam, moenie ophou bid nie. Moenie ophou bid nie. Moenie ophou glo nie. Moenie ophou hoop nie. Ek weet dit is nie altyd maklik nie. Maar hou moed en wees sterk in die Here. Paulus sê in Galasiërs 6 vers 9, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie, want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Daar's paas wat vandag al jare bid vir hulle kinders wat ver van God af leef. Hoor die Here vanmôre, hou aan bid, hou aan glo, hou aan vertrou. God werk selfs wanneer jy niks sien nie. Nog 'n ding wat vir my so uitstaan van Lukas 15 van hierdie pa se verhaal is, die pa het oorvloedige genade gewys. Wat gebeur toe die seun terugkom? Kan julle onthou? Hy het hom van ver af sien aankom en hy het na hom toe gehardloop. Na hom toe gehardloop, nie eens geloop nie. In daardie kultuur was dit ondenkbaar geweest. Waardige mans het nie gehardloop nie. Dis hoekom ek nie vandag hardloop nie. Maar hierdie vader het gehardloop. Hy het omhels, hy het gesoen, hy het herstel, hy het vergewe, hy het ontvang, hy het verwelkom. Wat 'n ongelooflike beeld van God se hart is dit nie vir ons nie. Psalm 103 vers 13, soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here oor hom, oor die wat hom dien. Romeine 5 vers 8, God bewys egter sy liefde vir ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. God het nie gewag dat ons eers regkom nie, hy het na ons toe gekom. Net soos die vader na die seun toe gehardloop het, het die vader na ons toe gekom. Elke man, elke pa, elke geestelike pa, elke mentor, ek praat met jou vanmôre. Jou lewe preek harder as jou woorde. Die kinders gaan nie altyd onthou wat jy gesê het nie, maar hulle doen dikwels wat hulle sien. Hoe hulle paas optree, hoe hulle mentors optree, hoe hulle geestelike voorbeelde optree. Daarom is voorbeeld so belangrik. Spreuke 20 vers 7, die boodskapvertaling sê, 'n gelowige is 'n mens op wie jy kan reken. Hy doen wat hy glo en sy kinders kan bly wees hieroor, want hulle het 'n voorbeeld om na te volg. Kinders kyk, hoe behandel pa mense? Hoe reageer pa onder druk? Hoe bid pa? Hoe leef pa se geloof uit? Hoe behandel pa van mamma? Hoe praat pa van ander mense? Jou lewe preek elke liewe dag, al sê jy nie een woord nie. En natuurlik ook aan al die geestelike paas en die mentors, jy verander bestemmings. Jy verander bestemmings.
Nie elke man het biologiese kinders nie, maar elke man wat hierso sit vermoere, kan 'n geestelike vader wees. Paulus was nie Timoteus se biologiese pa nie, maar luister hoe hy praat van hom, as hy aan hom skryf, 1 Timoteus 1 vers 2, aan Timoteus, my eie kind in die geloof. My eie kind in die geloof. Genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Paulus het in Timoteus belê. Hy het hom gelei, hy het hom gevorm, hy het hom toegerus en uiteindelik het Timoteus 'n groot invloed in die koninkryk gehad, 'n groot invloed gehad. Jy het invloed. Jy het invloed. Ek is so dankbaar dat selfs laat in my lewe ek het 'n baie goeie pa en 'n groot voorbeeld vir my en 'n pa wat lief is vir my, maar ek het ook geestelike pa's in my lewe gehad. En een van hulle was Dominee Rudy gewees en is Dominee Rudy. Vir die jare wat ek onder hom gewerk en saam met hom gewerk het, het hy soos 'n Paulus aan Timoteus, het hy soos aan my te belê. Het hy gelei, het hy gevorm, het hy toegerus. En daarvoor sal ek altyd dankbaar wees. Is so uiters belangrik. Ons het vandag geestelike paas nodig, nou meer as ooit. Mans wat jonger mans mentor, mans wat disippels maak, mans wat volgende generasie help vorm. Familie, ek het dit al voorheen gesê, maar ons is 1 generasie weg, die kerk is 1 generasie weg van afsterwe. 1 generasie weg. As ons as paas en geestelike paas en mentors nie die voorbeelde gaan wees nie, die leierskap gaan wys nie, die leiding gaan wys nie, waar op aarde gaan ons kinders eindig? Waar op aarde gaan ons kinders eindig? Familie, een ding wat ek wil hê jy moet besef vanmôre is, God het vaderskap geskep om iets van homself te wys. Die mooiste waarheid van Lukas 15 is dat hierdie verhaal eintlik nie oor die aardse pa gaan nie. Dit gaan oor God. Die Vader wys vir ons die hart van die hemelse Vader. Paulus sê in Efesiërs 3 vers 14 tot 15, om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader, van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang. Die boodskapvertaling sê, juist daarom gaan ek op my knieë voor die Vader, al die gelowiges, of hulle nou reeds in die hemel is, of hulle nog hier op aarde is. Wat hulle is en wie hulle is omdat God hulle so gemaak het. Alle ware vaderskap vloei vanuit God. Wanneer 'n pa liefhet, sien ons iets van God. Wanneer 'n pa vergewe, sien ons iets van God. Wanneer 'n pa beskerm, sien ons iets van God. Wanneer 'n pa opoffer, sien ons iets van God. Jy en ek is Jesus se hande en voete. So laat ek begin afsluit met my boodskap. Miskien voel jy vandag, jy het misluk. Miskien dink jy aan die dinge wat jy anders sou wou doen. Miskien wens jy kon sekere jare oor hê. Dalk het jy foute gemaak. Ons almal maak foute. Maar hoor vandag die evangelie van God. God gebruik nie perfekte paas nie. Hy gebruik beskikbare paas. Hy gebruik nederige paas. Hy gebruik paas wat bereid is om hom te volg. Dis wie hy gebruik. En familie, God herstel. Hy herstel. Hy genees. Hy herstel verhoudings, hy herstel gesinne, hy herstel vaders, hy herstel kinders. En daarom sê ek vandag vir elke pa en oupa en mentor en geestelike vader, jou kinders mag dalk nie elke woord onthou wat jy gesê het nie. Hulle mag dalk nie elke geskenk onthou nie, maar hulle sal onthou hoe jy hulle laat voel het. Hoe jy hulle lief gehad het, hoe jy vir hulle gebid het en hoe jy Jesus uitgeleef het vir hulle. Want jou invloed stop nie wanneer jou lewe eindig nie. Jou invloed leef voort in jou kinders, in jou kleinkinders, in jou toekomstige geslagte. Daarom sê God vir my en vir jou vanmôre, Maleagi 4 vers 6, en hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders, en die hart van die kinders tot hulle vaders. Want wanneer vaders hulle plek inneem, verander gesinne. En wanneer gesinne verander gemeentes. Wanneer gemeentes verander gemeenskappe. Wanneer gemeenskappe verander nasies. Alles begin by een eenvoudige waarheid vanmôre. Pa, man, jou invloed is groter as wat jy dink. Besef dit vanmôre. Neem daai verantwoordelikheid ernstig op. Elke man wat hier so sit. Ek praat nie nou net met die biologiese pa, ek praat met elke liewe pa. Jy is 'n voorbeeld
Mense kyk na jou. Die jonger geslag kyk na jou. Hulle sien hoe jy ander mense hanteer. Hulle sien hoe jy Jesus uitleef. Hulle sien hoe 'n Christen veronderstel is om te lewe. En daarop vorm hulle lewens. Jy het 'n verskil om te maak. Jy het 'n invloed in mense se lewens. Besef dit vanmôre en neem jou Godgegewe rol in en leef dit uit. Maak 'n impak. Bring iemand by die Here uit. Wees die voorbeeld wat hierdie wêreld so nodig het. Wees jy die lig en die sout van hierdie aarde. Wees jy die verskil wat hierdie wêreld so nodig het. Kom ons sit net so, dan sluit ons oë. Ons Hemelse Vader, ons kom vanoggend met dankbare harte na U toe. Dankie dat U nie net ons skepper is nie, maar ook ons liefdevolle Vader. Dankie vir U genade, U geduld met ons, U onvoorwaardelike liefde wat ons elke dag dra. Dankie vir elke pa, Vader, dankie vir elke oupa, vir elke mentor, vir elke geestelike vader. Dankie vir die invloed wat hulle het, selfs wanneer hulle dit nie altyd besef nie. Dankie vir elke gebed wat gebid word, elke opoffering, Here, wat gemaak word, elke woord van aanmoediging, elke daad van liefde wat in stilte gesaai is. Here, ons bid vandag en vanmôre vir elke liewe pa, vir geestelike pa, vir 'n mentorpa, net vir elke man wat hier so sit. Gee hulle wysheid om hulle gesinne te lei, krag om te volhard wanneer die pad moeilik raak, en genade om op U te vertrou wanneer hulle tekort skiet. Ons almal skiet tekort, ons het hier so nodig. Help hulle om nie net voorsieners te wees nie, maar ook geestelike leiers wat hulle kinders en families sal lei nader aan U toe. Ons bid vir die vaders wat vandag bekommerd is oor hulle kinders. Here, gee vir hulle nuwe hoop. Herinner hulle dat geen gebed verniet is nie. Dat U steeds besig is om te werk, selfs wanneer hulle dit nie kan sien nie. Ons bid ook vir die wat vandag seer dra, waar daar gebroke verhoudings, teleurstellings of verlies is, Here. Vader, bring genesing, bring herstel, bring vrede. Laat die liefde die wonde aanraak wat niemand anders kan sien nie. Here, help ons almal om iets van U Vader hart te weerspieël. Mag ons leef op 'n manier wat geloof bou, hoop bring en liefde wys. Mag ons invloed nie net hierdie geslag raak nie, maar ook geslagte wat kom. En nou, Here, vra ons dat U saam met ons in hierdie nuwe week inbeweeg. Dat ons vertroue op U sal plaas. Lei ons, beskerm ons, gebruik ons tot eer van U naam, Here. Waar ook al ons gaan, mag ons die sout en lig wees. Mag ons die voorbeeld wees wat hierdie wêreld so nodig het. Mag ons U hande en voete wees, Here. Gebruik ons, dis waarvoor ons is. Bid vir elke liewe persoon wat vanmôre hier sit. Ek bid vir die vrouens ook. Mag ons daardie goddelike roeping op ons lewens ervaar en beleef en opneem en dit werklik uitleef daar buite. Here, ons het U so nodig. Help ons, lei ons, beskerm al die paas ook, Here. En beskerm ons gesinne. Ons weet ons het 'n vyand wat daarop uit is om vernietig, om dood te maak, om te verstrooi. Sal U asseblief ons beskerm. Sal U ons omvou met U genade en liefde, net soos wat U kan, Here. En sal U die eer van ons lewens ontvang. Ons sê vir U so dankie vir vanmôre, dankie vir U woord, en dankie vir elkeen wat hier soos vanmôre is. Ons loof U en ons prys U, want U is waardig om geloof en prys te word. En Here, ons bid dit als alleenlik in die groot en die heilige naam van die Here Jesus Christus. En almal sê saam, amen. Nou ja, baie dankie dat jy ingeskakel gewees het. Dankie dat jy na die boodskap geluister het of gekyk het. Mag jy dit met iemand spesiaals deel en mag jy 'n fantastiese lekker dag en lekker week hê. Die Here seën jou en ons gesels weer volgende week, selfde tyd, selfde plek. Totsiens julle.